Snappy Chef gaan al die kombuiswaarde verskaf vir die kombuis. Kom ons loer in by hul winkel. Ons is nou hier so in die Snappy Chef vertoonkamer. Kom ek wys julle die amazing producten wat Snappy Chef het en hoekom Snappy Chef die nommer 1 handelsmerk in induksie in Suid-Afrika is. Nou kom ek wys julle hoe amazing hierdie Snappy Chef induksiestoof is. De Snappy Chef is nie net 'n stoof nie. Snappy Chef is 'n warmplaat, dis 'n slow cooker en is 'n normale stoof. Ek gaan vir julle verduidelik presies hoe die Snappy Chef werk en natuurlik die baie belangrike aspekte van veiligheid en spoed. Kragbesparing gaan jy nou kan sien nie. Dit gaan jy sien aan die einde van die maand met jou kragrekening. So, ek gaan begin die veiligheidsaspek. Ek gaan 'n brosjure vat, op die plaat neersit en ek gaan water kook. 'N Baie lekker funksie van die Snappy Chef is die tydskakelaar. So jy kan byvoorbeeld sê ek wil gou 'n pot rys kook of ek wil eiers kook. Ek wil dit kook vir 6 minute. So, ek stel my tyd en daarna sit hy outomaties af. 'N Verdere funksie van die Snappy Chef is sy lok. So jy kan besluit op watter hitte jy jou kos wil gaar maak, teen watter tyd en dan sluit jy al die funksies. Hou die lok in vir 3 sekondes en al die funksies is gesluit. Wanneer jy dit wil ontsluit, hou weer in vir 3 sekondes en jy kan veranderinge maak. En daar sien jy, Snappy Chef, 'n koppie water gemiddeld 1 minuut en 20 sekondes om te kook. 'n Gasstoof tussen 3 en 4 minute en 'n normale stoof ten minste 6,5 minute. Nou wil ek julle wys die veiligheidsaspek van die Snappy Chef. Ek gaan die pan afhaal en natuurlik kan ek my hand op die Snappy Chef sit. En dis natuurlik hoekom dit so 'n populêre produk is vir studentebehuising in die kampeerwêreld en natuurlik in elke liewe huishouding. Snappy Chef is natuurlik ten volle draagbaar. So ek kan hom uithaal. Hy het sy 4 voete en ek kan hom op enige oppervlakte gebruik. So kom ek wys vir julle hoekom die Snappy Chef Platinum reeks so populêr in die mark is. Nou as jy na die pot kyk, sal jy opmerk dat in die deksel is daar 'n klomp gaatjies. Dis die ingeboude vergieters. So mevrou, as jy jou rys of jou groente wil afwater, tip net die pot om en die water hardloop uit en jou ertjies of rys is nog steeds agter in die pot. Wat lekker is van ons Platinum reeks is dat al ons potte en panne met die glasdeksels kan ook in die oond gaan teen 180 grade. Nou volgende wil ek julle graag bekendstel aan ons Snappy Chef Duitse staalmesse wat baie populêr in die mark is. So geen kombuis is voltooi sonder 'n skerp Snappy Chef mes. So het ons Snappy Chef Duitse staalmesse, uitstekende kwaliteit, pakhoute, aanvatsels en hierdie messe kom met 'n 25 jaar waarborg. So wat is alles beskikbaar in hierdie reeks? So, jy het jou chef's knife, jou carving, broodmes, en dan utility en paring mes. Dan het ons natuurlik die bypassende stykmesse wat enige stykliefhebber se hart warm sal laat klop. Rooier is natuurlik mooier. En is presies waar die Snappy Chef Superlight gietyster kookware inkom. So, Superlight want dit is baie ligter as jou gemiddelde gietyster reeks in die mark. Lekker groot handvatsels en dan natuurlik met die glasdeksels in die oond teen 180 grade. So wat beskikbaar is in hierdie wonderlike rooi reeks is 'n 20 cm, 22 en 24 cm pot. Hier het ek 'n 30 cm casserole en hierso 'n 30 cm plat griddle wat perfek is vir ontbyt, vir 'n omelet en so voort. Nou julle, hierdie is net 'n voorsmaakie van 'n paar van ons amazing produkte wat beskikbaar is. Gaan ons webwerf www.snappychef.co.za, kyk wat se reeks is beskikbaar en gaan na jou naaste handelaar toe.